Hallo almal, in hierdie video gaan ek 'n paar maklike vrae wat jy in die eksamen kan verwag oor faktorisering bespreek. Soms wanneer algebraiese uitdrukkings vereenvoudig word, moet ons eers faktoriseer. Nou as ek vir jou die uitdrukking gee, 4b minus 8 op 4 en die vraag is vereenvoudig, dan is dit verkeerd om te gaan en dadelik te sê 4 gaan in homself in 1 keer, 4 gaan in 8 in 2 keer en dan vir my te sê die antwoord is 4b minus 2. 'n Mens mag nie oor 'n plus of 'n minus uitkanselleer nie. Jy kan net uitkanselleer as daar hakies is of as dit vermenigvuldig en deel is. So die korrekte metode om hierdie sommetjie te doen is, mens gaan eers faktoriseer bo die lyn, die noemer. Dit beteken jy gaan 'n 4 gemeenskaplik uithaal en dan bly daaroor 4b minus 2 en nou, omdat dit vermenigvuldiging is daar, kan jy sê 4 gaan in homself in 1 keer, 4 gaan in homself in 1 keer en die antwoord is dan b minus 2. Nou wanneer die vraag sê vereenvoudig en ek gee vir jou die uitdrukking, dan is die heel eerste ding wat jy doen, is jy haal 'n gemeenskaplike faktor uit. So die gemeenskaplike faktor hierso sal wees 6ab, onthou die hoogste faktor, en dan bly daar oor 'n hakkie, 1 plus 2b, alles op 3ab. En nou kan jy uitkanselleer, want daar is nou faktore of hakkies. So jy sê 3 gaan in homself in 1 keer, 3 gaan in 6 in 2 keer. En dan A en B kanselleer. Dus is daar oor 2 hakkie 1 plus 2b. En as jy wil, dan kan jy die hakkie uitmaal deur te sê die distributiewe eienskap van vermenigvuldiging te gebruik en te sê 2 maal 1 is 2 en 2 maal 2b is 4b. Nou wanneer ons vereenvoudig, het ek nou vir jou gesê, ons kyk altyd of daar nie 'n gemeenskaplike faktor is om uit te haal nie. Nou hier is dit baie duidelik, daar is nie een nie. Die volgende ding waarvoor jy kyk, veral as dit 'n binoom is, kyk jy of jy nie dalk die verskil van 2 vierkante het nie. En onthou jy om dit te hê, as jy nou hier bo die lyn kyk, dan by die teller, dan sal jy sien, daar moet mos 'n minus wees vir verskil van 2 vierkante en albei terme moet 'n volkome vierkant wees en dit is wel die geval. Dus bo die lyn kan jy daardie ene faktoriseer, verskil van 2 vierkante, a min 2, a plus 2 op a min 2. En dan hanteer jy hierdie onderste, jou noemer, as 'n eenheid. En nou kan jy sê, die hele hakkie a min 2 kanselleer met die hele hakkie a min 2. En wat is oor is a plus 2. Kom ons kyk nou nog een. Wat nou hier gebeur is nou presies wat ek wil hê jy moet raak sien. En dit is 'n mens haal eers 'n gemeenskaplike faktor uit. Kan jy sien, 'n mens kan 3 as 'n gemeenskaplike faktor uithaal en dan bly daaroor x² min 9 op x plus 3. En dan moet jy altyd kyk of jy nie jou sommetjie miskien verder kan faktoriseer nie. En sien jy, x² min 9, dis die verskil van 2 vierkante. Daarom gaan jy dit skryf as 3 hakkie, x min 3, x plus 3, alles op x plus 3. En dan weer eens kan jy nou daardie x plus 3 onder die lyn as 'n eenheid x plus 3 uitkanselleer met die hele hakkie x plus 3. En dan wat is oor, sal nou wees die 3 hakkie x min 3 en jy sal sien, ek het dit somme in vermenigvuldig deur die distributiewe eienskap van vermenigvuldiging, 3x minus 9. Voordat ons aangaan, as jy baat gevind het, sal jy asseblief die video like en dan wil ek vra, het jy al subscribe? Of jy's ook baie welkom om kommentaar te lewer of beter nog, vertel jou vriende van hierdie kanaal. Kom ons gaan aan. Vereenvoudig.
Nou by hierdie sommetjie sal jy sien, bo die lyn is daar 'n 3-term. En as daar 'n 3-term is, of 'n binoom, die eerste ding wat jy doen is, jy haal 'n gemeenskaplike faktor uit. Maar nou sien jy, daar is nie een nie. Nou moet jy verder gaan, en nou moet jy faktoriseer. Onthou jy nou, hoe om 'n 3-term of 'n trinoom te faktoriseer? Ons sê mos, die faktore van die 12 is 4 maal 3. Ek wil die middelterm moet 'n min 1 wees. En hoe gaan 4 en 3 deur optel en aftrek vir my min 1 gee? Deur te sê min 4 plus 3. Dus is my hakies dan x min 4, x plus 3, my faktore, gedeel deur die x plus 3. En nou kan die hele x plus 3 en die hele x plus 3 uitkanseleer, en daar is oor x min 4. In die volgende sommetjie, bo die lyn is 'n binoom en onder die lyn is 'n trinoom. Faktoriseer, faktoriseer. So bo die lyn haal ons eers 'n 4 gemeenskaplik uit, en dan bly daar oor y² min 1. En dan onder die lyn sal jy sien, het ek vir jou gefaktoriseer, deur te sê, die faktore van 3 is 3 en 1. Ek wil hê die middelterm moet 'n min 2 wees. Hoe kan 3 en 1 vir my min 2 gee? Min 3 plus 1. Daarom was my faktore y min 3, y plus 1. Maar nou kan jy sien hier bo die lyn by die teller, daardie ding kan verder faktoriseer, die binoom. Dit is eintlik die verskil van 2 vierkante. So bo die lyn word dan nou 4 hakkie y min 1, y plus 1 op y min 3, y plus 1. En nou kan hier die hele faktor y plus 1 uitkanseleer met y plus 1. En wat oor is dan 4 hakkie y min 1 op y min 3. Vereenvoudig. Weereens, bo die lyn is 'n trinoom en onder die lyn is 'n binoom. Die heel eerste ding wat jy doen is, jy haal gemeenskaplike faktor uit. So bo die lyn kan ek vir 3 gemeenskaplik uithaal, dan bly daar oor t² minus 2t minus 8. En selfs onder die lyn kan ek 'n gemeenskaplike faktor uithaal, en dan is dit, die gemeenskaplike faktor is 2, en dan bly daar oor t² min 16. Dan bo die lyn by die teller, kan jy daardie ding gaan faktoriseer, en jy gaan sê die faktore van 8 is 4 en 2, of die faktore van 8 kan wees 8 en 1. Jy wil hê die middelterm moet 'n min 2 wees. 8 en 1 kan nie vir jou min 2 gee nie, maar 4 en 2 gaan wel vir jou gee. Hoe? Deur te sê min 4 plus 2 is min 2. En dan gaan jou hakies wees, jou faktore, t min 4, t plus 2. En dan onder die lyn is die verskil van 2 vierkante. So dan bo die lyn, die teller is dan nou 3 hakkie t min 4, t plus 2, alles op 2, en dan hierdie ding, die noemer is dan verskil van 2 vierkante, soos ek gesê het, t min 4, t plus 4. En nou kan jy uitkanseleer die hele faktor t min 4 met die hele faktor t min 4, en wat bly oor is 3 hakkie t plus 2 op 2 hakkie t plus 4. In die volgende video kyk ons nou na moeiliker eksamenvrae wat jy kan verwag. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk na daardie video te neem.